Goeiedag maats en welkom by Afrikaans Huistaal Graad 7. Vrywaring. Die werk wat tydens hierdie PowerPoint en video-aanbieding gedoen word, dek die werk van kwartaal 1 Afrikaans Huistaal Graad 7. Die PowerPoint en video-aanbieding word deur Alice Koetser gedoen. Vandag se les kry ons op bladsy 19, Oefentaal. Skryf asseblief juffrou die datum, 27 Januarie, gevolg met die dag, Woensdag, en ons letter, letter C. Voornaamwoorde. Die voornaamwoord tree gewoonlik as 'n plaasvervanger vir die selfstandige naamwoord op. Daar's verskillende voornaamwoorde. Juffrou gaan deur hulle lees, maak asseblief seker julle volg. Persoonlike voornaamwoorde verwys na iemand spesifieks. Gebruik in die plek van selfstandige naamwoorde en eie name. Byvoorbeeld, jy, hy, sy, ek, hulle, julle. Besitlike voornaamwoorde verwys na iets wat iemand besit. Myne, my, jou, joune, hulle sin. Aanwysende voornaamwoorde verwys na 'n spesifieke selfstandige naamwoord, hierdie, sulke of die. Onderaan het juffrou ook voorbeelde vir julle gesit met in 'n sinformaat. Betreklike voornaamwoorde. Dit verwys na iets wat met mense te doen het. Wat, waarop, waar, in, van en wie. Wederkerende voornaamwoorde. Dis wanneer die onderwerp en voorwerp dieselfde persoon, dier of ding is. Vraende voornaamwoorde staan aan die begin van 'n vraagsin, soos byvoorbeeld wie, wat, watter, waaroor en waarmee. Onpersoonlike voornaamwoorde. Daar is slegs twee woorde, dit en daar. Laastens, onbepaalde voornaamwoorde. Dit het nie betrekking op een persoon of saak nie. Byvoorbeeld, iemand, niemand of die mense. Vraagie nommer 1. In die volgende sinne is voornaamwoorde verkeerd gebruik. Skryf die sinne oor met die regte voornaamwoorde. A. Twee van die fotograwe wat se foto's gewen het, is Suid-Afrikaners. B. As 'n mens sy eie foto wil neem, moet hy die selfoonkamera gebruik. C. Die kind waarmee ek gepraat het, is op Facebook. D. Die selfoon met wat ons foto's wil neem, is stikkend. Skryf asseblief vir juffrou die volgende sinne oor en onthou, maak die voornaamwoorde reg. Leenwoorde. Lees saam met juffrou en volg asseblief. Wanneer 'n taal nie 'n woord vir 'n begrip het nie, neem dit woorde uit ander tale oor. Sulke woorde staan bekend as leenwoorde. Afrikaans het byvoorbeeld woorde geleen by die tale waarmee dit in noue aanraking was en is soos volg: Maleis, Baya, Kirang, Paaiboelie, byvoorbeeld. Portugees, die woordjies bottel of amper. Frans, garage of camouflage. Duits, Werda of Laar. Gooi het redelik baie woordjies. Gogga, Uitsa, Abba, Boegoe, Kamma of Kwagga. Afrika-tale, Mamba, Marula, Labola, Aikonda, Oikai of Tamboti. Engels, speaker, whisky, rugby en tennis. Italiaans, cappuccino, jacuzzi, pizza en pasta. Julle is meer as welkom om weer die tale en die woordjies te gaan lees. Juffrou het maar net hier en daar vir julle 'n paar gelees. Nommer 2. Verbind die woord in kolom A met die taal waaruit dit geleen is in kolom B. Julle gaan vir juffrou kolom A en B lees en julle gaan net die woord met die taal verbind. Julle kan onderskryf A, B, C, D en net die nommertjies 1, 2, 3 en 4 invul. Punte en kommas. Ons gebruik punte aan die einde van sinne en by afkortings. Hier het juffrou ook vir julle voorbeelde bygesit. Julle is meer as welkom om dit weer te gaan lees. En ons gebruik kommas tussen twee gesegdes of voor die woorde want en maar, by voorbestellings en ook voor of na die naam van die aangesprokene. Nommer 3. Vul die ontbrekende leestekens in. A. As jy 'n goeie foto wil neem, moet die beeld in fokus wees. B. Sagte vrugte, byvoorbeeld perskes, appelkose, pere en appels, groei in hierdie geweste. C. Sy wil 'n helder foto neem, maar haar lens is vuil. Taal en konteks, bladsy 21. Gebruik voornaamwoorde en herskryf hierdie paragraaf sodat dit makliker lees. Voorsien ook die paragraaf van die nodige leestekens. Juffrou gaan vir julle lees. Die 800 meter atleet Caster Semenya maak binnekort Caster se buiging by die Olimpiese Spele en Caster is vol selfvertroue, want Caster se debakel tydens die wêreldkampioenskap behoort tot die verlede. Caster fokus nou op Caster se toekoms. Nadat Caster byna 'n jaar lank nie Caster se hardlooptalent kon tentoonstel nie. Caster sê as Caster nou op Caster se wedloop konsentreer, kan Caster suksesvol wees by byeenkomste, byvoorbeeld die Olimpiese Spele. Julle gaan nou vir juffrou die paragraaf oorskryf en gebruik die voornaamwoorde sodat dit makliker kan lees. En die nodige leestekens. Baie sterkte, hoop julle geniet dit. VTA Virtual Schooling en VTA School.